Goeiedag broers en zusters, heerlijk om op hierdie vakantiedag ook samen met julle te wees. Ons hoop julle het een rustige dag gehad. En vir die wat moes gewerk het, ons hoop julle het ook een geseënde werksdag gehad. En dat julle ook een dag gehad het, wat julle samen met julle families kon spandeer en ook net weer kon rustig word in hierdie tye. Ons gaan vanavond nou voor fokus op Openbaring 21. Ons gaan fokus vanaf vers 4 tot 6a en ons gaan dit ook so saam lees en dan gaan ons precies hier so baie besondere dinge raak sien, die saligheid van die bruid in die nieuwe bedeling. Kom ons lees saam vanaf vers 4, Openbaring 21. En God sal al die trane van hulle oë afvee en daar sal geen dood meer wees nie. Ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge het voorbij gegaan. En hy wat op die troon sit het gesê, kyk, ek maak alles nuut. En hy het my gesê, skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. En hy het vir my gesê, dit is verby, ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Die eerste dinge het verby gegaan, so lees ons dan nou duidelik aan die einde van vers 4. Nou hierdie gedagte beklemtoon weer eens sterk die contrast tussen die oud, die bedeling waarin ons tans lewe, as ook die nieuwe bedeling. Dit waartoe ons op te wachten is. Nou Johannes het nou dit alles geskryf. Vers 1 tot 3, 1 tot 3 gaan oor die nieuwe bedeling. Wat gaan in die nieuwe bedeling wees? As ons terugblaai soen toe, kan ons weer gaan kyk. Die eerste hemel en die eerste aarde, die heilige stad, die nieuwe Jerusalem, en dat God self by sy kinders gaan wees. Dit is wat daar gaan wees, in breë trekke. Alhoewel ons ook lees, die see gaan nie meer daar wees, maar die hoofsaaklike fokus is, wat gaan in die nieuwe bedeling wees in vers 1 tot 3. Nou vers 4, in besonders, verskuif ons aandag na die feit wat daar nie in die nieuwe bedeling gaan wees nie. Soos gesê, die contrast tussen die nieuwe en die oud. In Openbaring, ons het baie keer daarop fokus, Openbaring werk nogal sterk met daar die contraste. Die contrast tussen die kerk van Christus en die volgelinge van die onheilige drieheid. Die merk, die verseling van God tussen die merk van die dier. So ons sien die contrast en het word nou hier ook weer eens vir ons op 'n besondere manier uitgelig. In vers 4, daar gaan ons lees ons eerste, daar gaan geen meer dood wees nie. Nou, as ons gaan teruggaan na Openbaring toe, dan lees ons in Openbaring, as jy van daardie vrug eet, sal jy sekerlik sterf. En in vers, hoofstuk 3 vers 19, althans in Genesis 2 vers 17 lees ons, jy sal sekerlik sterf as jy van die vrug eet. In hoofstuk 3 vers 19 van Genesis lees ons, jy sal met moeite sal jy daarvan eet al die dae van die lewe, tot jy na die aarde toe terugkeer. Want stof is jy, en tot stof sal jy, in stof sal jy terugkeer. So in kort trekke, met ander woorde, geen meer dood, die dood van die bedeling wat ingekom het na die sondeval. Die kontras, dit word weggevat. Ons lees, daar gaan geen meer droefheid wees nie. Teenoor die dorings en die distels wat die aarde uitgebring het na die sondeval in Genesis 3 vers 18. Die dorings en die distels wys die teespoed wat ons hier op aarde kry. Dit wat teenoor ons staan, teenoor ons diens in die Here staan, dit wat vir ons droefheid veroorsaak, wat vir ons een geween veroorsaak, veroorsaak dat ons huil, dit gaan nie meer daar wees nie. Dan laaste, daar sal geen meer moeite wees nie. Teenoor met moeite sal jy daarvan eet, en in die sweet van jou aangesig sal jy jou brood verdien. Genesis 3 vers 17 en 19. Die vloek van die sondeval word heeltemal nou teenoorgestel, teenoor die seën van die nuwe bedeling gestel.
Is dit nie wonderlik nie? Is dit nie baie interessant as ons daardie lyne so kan deurtrek nie? Die gevolge en die drastiese invloed van die sondeval is nou verby. En dit is waar die ou dinge gaan. So weer eens begin die prentjie vir ons baie mooi geskets word, waar gaan hierdie nuwe hemel en hierdie nuwe aarde? En waar gaan die kerk van Christus, die verheerlikte kerk van Christus, die nuwe Jerusalem, se lewe in hierdie nuwe bedeling? Wat gaan daarin gekenmerk word? Die finale troos, wat ons as kerk van Christus te wagte is, word hier vir ons afgeskets. Die Here lig letterlik vir ons die sluier op wat vir ons te wagte is. Dan in vers 6, tot dusver het Johannes eintlik maar in wese self gepraat wat hy self gesien het. Nou kom God self aan die woord. God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. Ons sal sien waar kom die seunskap in, juist met hierdie uitspraak vanuit die troon uit. En hy wat op die troon het, het gesê, kyk, ek maak alles nie. Die troon is die heersers gesag van God wat alles nuut maak. Dit is as gevolg van God se totale nuwe regering dat dinge handomkeer verander het. Dan sê God kyk. In die Grieks idou. Letterlik 'n aandagmerker. Let op, gee aandag aan dit wat ek nou sê. Dit is belangrik wat hierso staan. Ons kry dit nogals ook in Openbaring en baie deur die res van die skrif. Kyk. Eerstens sien Johannes. Nou kom bevestig God self wat Johannes sien en waarmee die Here self besig is. Dit gee gesag aan Johannes se aan wat Johannes sien. Die woord is waaragtig en betroubaar. Waar? Daar is nie leuns daarin. Ons moet dit ken. Dit is betroubaar, ons kan daarop vertrou. Twee sake wat geloof, wat die definisie van geloof eintlik saamvat. Wat die Here eintlik hierso sê is glo hierin. Ek self beloof hierdie nou aan julle. En hy sê self dit is hoe dit sal wees. Hierdie woorde gryp ook terug na 2 Timoteus 3 vers 16 waar die Gees by monde van Paulus vir ons sê, die hele woord is deur God ingegee. Hier kom bevestig God self, sy woord is deur homself ingegee. En ons kry die opdrag, skryf. Nou, hierdie spesifieke opdrag, skryf soos wat hy hierso staan, kry ons 3 keer in Openbaring. Die laaste, ons kry dit 3 kere, in hoofstuk 14 vers 13, hoofstuk 19 vers 9, asook hoofstuk 21 vers 5, die gedeelte wat ons nou saam lees. En al 3 hierdie kere, kondig dit troos aan. Skryf die troos neer vir die kerk van Christus, vir die geslagte wat nog gaan kom, tot met die wederkoms van Christus. Ons sien Openbaring is nie hierdie vreesaanjaande boek nie, broers en susters. Openbaring is God se troosboek aan sy kerk nou wat op hierdie aarde nog stry, aan die strydende kerk. Kerk wat stry teen haar eie sonde en teen haar eie onvolmaaktheid. Elke gelowige wat saam stry teen hulle eie sonde en onvolmaaktheid, teen die wêreld en ongeregtigheid. Kyk, ek maak alles nuut. Die tyd waarin hierdie spesifieke frase geskryf is, ek maak alles nuut, is nou, is in die teenwoordige tyd. Dit dui daarop God is reeds besig om alles nuut te maak. Die herskepping van God het reeds begin met die eerste koms van Christus toe hy gesterf het aan die kruis en opgestaan het en ons gekoop het as sy kinders. Dat ons lewend gemaak is in Christus. Nuwe mense is in Christus, soos Paulus ook in Korintiërs aan ons skryf. Dit is die troos wat ons al reeds mag ontvang en reeds van seker mag wees. Wat hierso aan ons bevestig word is, hier is die totale
herskepping van God nou voldaan. Perfek. Christus het ons reeds verlos van die gevolge van die sondeval, so het ons baie keer gehoor. Dit is ons eies die straf op ons sonde en dit is die ewige dood. Daarvan Christus ons verlos. Maar ons staan op viervoetig in hierdie wêreld met sy probleme. Dan gaan dit hier met hierdie tyd verby wees. God self verklaar dan nou, dit is die einde. En wanneer hy sê, dit is verby. God verklaar dat die einde van die ou bedeling nou aangebreek het en die nuwe bedeling is nou finaal ingelei. En dan openbaar God weer in sy gesag om hierdie verklaring te kan maak, om al hierdie dinge te kan doen. Ek is die Alfa en die Omega. Alfa die eerste letter van die Griekse alfabet, Omega die laaste letter van die Griekse alfabet. Die begin en die einde. God se wese is ewig. Hy was die begin. Nog voor tyd en ruimte en materie bestaan het, was hy alreeds daar. Alles het uit hom uit ontstaan. Alles kry hulle doel van God uit. Maar hy is ook die einde. Hy is die volleinding van alle dinge. En hy sal tot in ewigheid toe daar wees. Dit beteken nie God het 'n einde nie. Maar dit beteken alles vind hulle volleinding in God. Ons ook. En daarna breek die bedeling van die ewigheid aan. Tyd is verby. Ons sal ewig saam met God in die verheerlikte toestand wees. Dit is die saligheid van die bruid in die nuwe bedeling. Besonders. En ons loof die Here wat aan ons juis in hierdie onsekere tye hierdie sekerheid gee. Openbaring is nie een of ander vreemde boek met vreemde onverklaarbare visioene nie. Dit is God se openbaring oor homself, ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, aan ons, sy kerk van Christus hier op aarde. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, Here, ons loof U wat groot is en heilig is. U wat ten spyte van ons sonde, U self in ons verbind. Ons dank U, Here, dat ons U ons Vader mag noem, omdat U eerstens ons as U kinders aangeneem het. Lei ons, Here, in hierdie lewe, in hierdie pad waar ons so maklik struikel. Stuur die Gees en rig ons weer op, dat ons versterk elke dag met nuwe krag, ons ambtswerk hier op aarde mag uitleef. Ons bid, Here, ook vir ons eredienste wat Sondag, as het U wil is, weer mag hervat. Here, ons bid dat U elkeen sal oproep tot die gemeenskap van die gelowiges. Ons bid daarom vir ons gemeente, Here, soveel tekortkominge wat nog hier ook ontbreek. Ons bid, Here, dat ons mag saamgroei as gemeente in U woord, dat ons mekaar sal dra, mekaar sal ondersteun. Gee, Here, dat ons elke dag met verlange as gemeente mag uitsien na die wederkoms van U Seun, waar tydens hy ons elkeen gaan kom haal, om ook saam met hom in ewigheid te kan leef en regeer. In sy naam bid ons dit. Amen. Baie dankie broers en susters, ons sien geweldig uit na Sondag, wat ons ten volle weer mag begin. Sê die eerste 85 mense sit in die kerk, die res gaan in die saal sit, al die nodige maatreel sal gevolg word. Ons roep elkeen van die op, spesifiek ons ouers met kinders, vir katekisasie. Kom sluit aan, ons weet die saak is nog nie ideaal nie. Maar so is die Here besig om ook aan ons te skaaf en aan ons te bou in hierdie tye. Mag die Here ons as gemeente seën in die tye wat voorlê, mag ons ook deur hierdie ervaring groei in die diepe besef Hy is ons Heerser en ons God. Sien mekaar dan weer vir Sondag. Mag daar 'n mooi dag en 'n mooi naweek vir julle wees. Totsiens.